Welkom terug. Ons gesels oor vragmotors wat die slagaar van ons en baie ander Afrika-lande se ekonomie is. Die laaste jare wat word die bedryf byna lam gelê deur geweld. Die groot werkgewers in die bedryf het, hulle belê in hulle mense, hulle belê in hulle toerusting, hulle is baie streng georganiseerd en gedissiplineerd, want die drywer kan nie self net besluit waar hy wil stop en wanneer hy wil stop en watter pad hy wil ry nie. Daar's vooraf bepaalde roetes en stops vir hom en dit gee vir hom 'n tripprofiel wat vir hom sê dis soveel ure van Durban na Johannesburg of vice versa. En dan moet hy daar volgens ry en ek dink dit beskerm die drywer, maar dit beskerm ook die publiek en dit beskerm die eienaar van die voertuie. Professionele karweiers se trokke is in uitstekende toestand. Hulle drywers is goed uitgerus. Hulle drywers word goed kos gegee en gevoed en so aan. En ek dink dis die positiewe kant van die bedryf en ek dink dis die deel van die bedryf wat die ekonomie geweldig konstant hou. We need a driver's license, need PDP, need Hazcam, medical certificate, tram cards and first aid certificate and then firefighting. There are a lot. Yeah, but those are most important. Ek dink die verantwoordelikheid dat 'n vragmotordrywer dra vandag word by verre onderskat. As jy vir hom 'n sleutel gee in 'n vragmotor en dis 2 miljoen of 4 miljoen of meer waarde en jy sê gaan op die pad heen. Daar's duisende voertuie dag en nag wat van voor af kom. Dis 'n enkel pad, dan is dit 'n dubbel pad en 'n enkel pad en dis verskillende dansa beeste wat op die paai is. So die fokus wat vereis word is absoluut kritiek en dit is werklik 'n professionele gedrag. So ek sê dit ligtelik miskien, maar ek sien nie 'n groot verskil tussen 'n vliegtuig loods en 'n vragmotorbestuurder nie. Want as 'n vragmotorbestuurder vir 10 sekondes hy vrag van die pad afhaal, dan verloor hy die vrag of hy ry klomp mense dood of hy veroorsaak 'n krisis. En ek dink die mense word nie reg behandel en erken daarvoor nie. En ek dink dis tyd dat ons hulle ag na waarde. 'n Goeie vragmotorbestuurder kan geld amper nie koop nie. Jy weet, dit is ongelooflike waardevolle mense en dit is in publieke belang. Sodra ons hulle 'n beter houding en gesindheid teenoor hulle openbaar, dan openbaar hulle dit. Kyk maar hoeveel voertuie ry op die pad. En as jy verbykom of van agter af kom, dan gaan hulle in die geelbaan, alhoewel dit nie eintlik streng die regte praktyk is nie, maar wil tog hê die publiek moet verbykom en veilig by hulle tuise aankom. En jy kry regtig briljante drywers. As die vervoerbedryf sou vou of as hierdie mense suksesvol is om hierdie land tot stilstand te bring, gaan die ekonomie in duie stort. Meeste van jou minerale hardloop deesdae met pad. Behalwe nou die Saldanha Suisun lyn en die Kolink lyn, maar jou grane, 90% van jou graan hardloop per pad. So as hulle dit regkry om hierdie pad toe te maak vir 'n week, het hierdie land probleme. Die padvervoerbedryf spesifiek dra bykans 4% van die bruto binnelandse produk jaarliks by, wat meer is as die goudmynbedryf. Nou as jy gaan kyk die hoeveelheid werkgeleenthede wat geskep word, daar's oor die 370.000 geregistreerde swaar voertuie in die land. Met ander woorde, daar moet ten minste 370.000 opgeleide drywers wees in hierdie land. En as jy die werk en die impak op hulle families van daarvan, dan is dit etlike miljoene mense wat afhanklik is van die bedryf. Selle asem is as daar nie padvervoer is nie, gaan Gauteng nie vars kos hê of brandstof hê of iets nie. En dit is hoekom hierdie dis soos die hoofslagare, die nasionale roetes is hoofslagare wat beskerm moet word ten alle koste. Dit wil voorkom of vakbondpolitiek 'n groot rol speel in geweld teen vragmotorbestuurders. Honderde duisende werksgeleenthede is op die spel en op die ou end is dit ons, die verbruiker, wat vir die krisis moet betaal. Vir die miljarde rand wat verlore gaan as vragmotors brand en privaat sekuriteitsmaatskappye hulle moet begelei op die hoofroetes. Die ekstra koste stoot vervoerkoste op wat weer produkte se koste opstoot. Maar ons het daarom ook goeie nuus. Van volgende maandag aand af is ons 'n uur vroeër op die kassie. Onthou om dan om 9:00 in te skakel op Prontuit. Stuur intussen vir ons 'n e-pos na prontuit@actual.tv of gesels saam op sosiale media. Mooi bly.